In vandag se Netcare mediese segment gesels ons oor die siekte lupus. En ek praat met dokter J.J. Kritzinger, Johan Kritzinger, van die Netcare Garden City Hospitaal. Welkom Johan. Dank je, Johan. Johan, wat is lupus? Om dit eenvoudig te beskryf is dat dit is 'n siekte wat ontstaan uit die immuunsysteem van die mens. Die immuunsysteem is ontwerp om ons te beskerm teen vreemde indringers, kieme, virusse, kanker ensovoorts. En in hierdie geval, vir een of ander duistere rede, neem die lichaam, sy immuunsysteem die besluit om die lichaam self aan te val. So dit is 'n auto-immuune siekte. Dit is waar die immuunsysteem die liggaamse organe letterlik aanval. Dis nie 'n baie bekende siekte onder die publiek nie. Wat is die simptome daarvan? Die simptome is wyd verspreid. Dit neem ongelukkig dikwels jare voor 'n pasiënt tot die diagnose kom. Maar die belangrikste simptome oor die algemeen is veluitslag, rooi, irriterende, jekkende veluitslag, veral oor die wange, maar dit kan enige plek voorkom. En dan artritis of gewrigsontsteking aan beide kante van die liggaam. Met ander woorde, al die klein gewriggies en soms ook die groot gewriggies word aangetas. Die pasiënt is ook dikwels moeg en daar is 'n groot variasie. Ek sê altyd vir die pasiënte dat die siekte kan hulle aantas van die punte van hulle hare tot by die punte van hulle tone. Nou, word dit nie soms verkeerdelik gediagnoseer nie? Mens kan dit dalk miskien selfs verwar met gordelroos, nie waar nie? Ongelukkig ja, dikwels word die siekte verkeerdelik gediagnoseer, vooral in die vroeë fases, want dit is 'n moeilike diagnose om te maak. Daar is egter sekere kliniese kriteria en ook bloedverwante kriteria wat mens moet saamvoeg en dan kom mens by die diagnose uit. Daar is vastgestelde reëls oor hoe om die diagnose te maak, maar dit is dikwels 'n symptoomkompleks wat by die dokter aankom. En dan moet hy maar die prentjie by mekaar sit, soos 'n legkaart. Is die siekte ongeneeslik? Op die huidige stadium is dit nog ongeneeslik, ja. Maar daar is heelwat behandeling wat gegee kan word. Is dit meestal net simptomatiese behandeling? Nee, deesdae is daar teikengerigte behandeling. Met ander woorde, ons behandel deesdae baie meer spesifiek as in die ou dae. Vroeger jare, toe ek 'n jong doktertjie was, het ons maar simptome behandel. Nou is daar middels in die mark wat die siekte manipuleer en hom onderdruk en somtyds selfs in remissie plaas. Is daar verskillende soorte lupus? Daar is, maar die oorwegende lupus waarvan ons vandag praat, is maar die sistemiese lupus. En dis die een wat meerderheid van organe in die liggaam kan aantas. Daar is 'n vellupus, wat ons 'n discoïde lupus noem. En die pasiënte is meestal onder die sorg van die velspesialiste. Waar die sistemiese lupus eindig gewoonlik onder die behandeling van die interniste, die nefroloog en die reumatoloog. Nou, as dit nie 'n geneeslike siekte is nie, is dit ook 'n dodelike siekte? Ongelukkig is daar 'n sterftesyfer. Mens kry pasiënte wat doodgaan daarvan, want dit kan vernietigend wees. Mens moet maar baie hard werk daaraan om pasiënte weg te hou natuurlik van die dood. Johan, jy het net nou gesê dit is 'n auto-immuun siekte. Ja. Watter soort mense is die meeste vatbaar daarvoor? Is daar bepaalde ouderdomsgroepe of hoe? Dit is 'n siekte wat meestal by jong vrouens in hulle fertiliteitsjare voorkom. Maar dit kan by enige ouderdom voorkom, van babajare tot ou persone. En dis meestal dames wat aangetast word. En daar is ook 'n rasse predileksie. Ons Afrika rasse kry dit meer dikwels en erger as die Kaukasiese rasse. En om 'n voorbeeld te gee, mans van Europese oorsprong kry dit die minste. So dit is meestal 'n siekte wat veral jong vrouens aantas. Die siekte, sy naam word gespel L-U-P-U-S, lupus. Waar kom dit vandaan? Waarop dui dit? Dit het oorsprong geneem in die jare toe kliniese tekens beskryf is, hier in die 17e tot die 18e eeu. En in daardie jare was daar nog geen behandeling vir die siekte nie. En op daardie stadium het die siekte die meisie se gesigte gevreet, dat daar gate ingeval het. En toe kry die siekte die naam van die wolfgevrete siekte. Lupus is 'n wolf. En dis maar waar hy sy oorsprong geneem het, omdat hulle so letterlik uit mekaar uitgeval het, gelyk asof hulle gebyt was deur 'n wilde dier. Ja.
Nou, as mense van hierdie simptome toon, wat staan hulle te doen, waarheen en tot wie moet hulle wend? Eerst na algemene praktisyn of direct na specialist? Ek dink die route is maar altyd deur mense algemene praktisyn. Goeie algemene praktisyn sal dikwels die siekte al vroeg herken en dan aanverwys na 'n toepaslike specialist. En dan die algemene praktisyn moet natuurlik altyd betrokke gehou word, ja. Want hy is naby die pasiënt en as daar klein veranderinge plaasvind, is hy die noodwendig die eerste persoon wat dit gewoonlik vir ons monitor. Maar dit is 'n siekte wat oor die algemeen onder spesialiste sorg is. En ek neem aan sekere internis. Internis, reumatoloog en nefroloog is die drie dokters wat gewoonlik saamwerk. Daar is ander spesialiteite wat ook betrokke raak, soos neuroloog en sovoorts, afhangende van watter orgaansisteem aangetast word. Johan, baie dankie. Dit is besonder insiggewende inligting oor 'n siekte wat nie algemeen bekend is nie. Baie dankie dat jy dit met ons gedeel het. Plesier, Johan. Dit was Dr. Johan Kritzinger van Netcare en hy het met ons oor lupus gepraat.